Het daar gesien hoe bring hulle afgetrede legends terug toe. Saying I just wanna know how you would you come here and spin the tables on you. Sorry, sorry. Hoe kan sy compete? Teen enige artist hier by konflik. Nee, fok hoe sy voel, ons gee nie om nie. Hy is te basic, hy het fokkel met 'n forsie. Wordplay, lyrics swak, maar ons spit 'n klomp heat. Dis jou laaste slice, hy's 'n korsie. Sien net koppe wat skud, lyk soos 'n orgy. Dis hy hardcore shit, ons skiet die pony. Wat voel die crowd se reaction aan die concrete? Ons beklei vir die rap shit. Die oudste sal sy kry net daar waar Keister Blik sit. Vra jouself, hoe kan sy teen ons wil geskep het? Sien my craft, I had to mastermind met maximum effort. Ja. Nou sy dink sy's 'n cool kid. War of the words, hier sal sy frik by Brood Camp. Ons rip the nice cotton vir die regte prys. Ons weet ons is die shit. Ons het bragging rights. Na jy die is konflik. Where legends never die. Pen game so skeef, sy dink ons is samurais. Die is konflik. Elke lyric strategize. As hy hate, dan is hy regte night blaas op. Die is konflik. Where legends never die. Pen game so skeef, sy dink ons is samurais. Die is konflik. Elke lyric strategize. As hy hate, dan is hy regte night blaas op. Die is konflik. Blaas op. Konflik. Blaas op. Konflik. Blaas op. Konflik. Blaas op. Blaas op. Kom met metafoors as hy stip in God dan battle ons. Ek is reality nou van 'n Heideveld, man. Water. Reality nou versus Ek het vir one round probeer. Drie rondes. Wat? Reality nou versus Serious, man. Serious. Hoi. Hoi. Vir my is so fucking loony. Ek is glad nie in die fucking moody, ek is fucking moody. Ek sal op jou soos 'n fucking mood swing, want toe die battle 2000 gelok was, stuur die broer hier vir my 'n moerse lang message. En dit was kak diep, pause it. Hy was 'n brief van die brain man, basically wil die doen die stad voor die pakkery. As dit is so nie, sy Mr. Moody. Ek was, hy's 'n veteran. Hy is 'n veteran. Wait, wait. Ek is aan beter aan die veteran. Lyk dit aan hy's lekker bang om te battle saam my. Wat so veteran? Hy's 'n etter in my oë. Volle wet, die wet is fokol wet, fok al wet. Ek breek 'n fucking wet. Ek's onwettig. Ek laat die wet eers anders gaan battle rap. Wait, wait. Wait. As 'n moeilike difference tussen sy en ek. Sy steel. So sy breek die law. Ek klap law enforcement met bakstene. Ek breek die law. Fucking dum dief. Sy lyk soos 'n kokkie skelm wat min weet. Ek moer sommer jou gevriet in met 'n selle baksteen en hy is my definisie van inbreek. Praat van inbreek. Toe my battles aan hier is drop, toe sy gepaat tog maar. Check net ons battle is klaar ingelok. Hoe gaan hy nou uitkom? Keep calm of get the grip skelm. Ek dink aan sy kraakslotte. As hy vir my skryf, maak verseker sy sit jou hart op het, of hou vir my dop het doen en hart op het. Julle wat dink my eerste battle was 'n vloek, vanaand stop het. Noem my guillotine nou, ek afkop en stiek bodies weg soos 'n laat op het. Konflik! Konflik! Is by tyd dat sy vir my in my oë kon kyk het. Ek kan nou toe ek 5 is, hoe sy my tannie gedreig het en haar ketting gegryp het vir my een kant gesmyt het, want sy was irritated omdat haar ringe te styf sit, hulle se later van tyd het af aan die vingers gebyt het. Toe sien ek jou twee daarna, hy vasgemaak in 'n paal toe my pa jou gesy se kop vol gas, hier soos my hond jou gegryp het. En hy sien ook dat jou dreadlocks gegroei het, nou lyk dit. As hy jou regte hare het, hy. As die jou regte hare. As die jou regte hare. Nee, Charlie, Charlie, jou poes, my broer. Hoi, ek het hy broer geglo toe hy sê jou dreads kom met 'n klem op die doen. Hoi, my broer, kyk hier, valse information van ons ops, ouens, ons bandit. Want nou sit ek met 'n klomp valse information van die bandit. Hoi, hoi, as dit nie met water te ander daar geslaap het met 'n Ellis bandit. Ha? Sy nie waar nie. Weet jy wat, broer, kyk hier. Oh, nou, dis hoe kan sy dit. Ek kyk hier, ek apologize, my broer. Kyk hier, ek gaan vir jou wingman vanaand. Maar voor hy wil ek so graag iets gevra het. As sy jou goose my choke sy vir haar met jou hare. Ja nou, ja, kyk hier, ek hoop jou rug is vol. Enige vrou mens hier in die gebou. Geen verschil met my, ek hoor het so ken, ek hoop jou. Ek weet dat sy slaap as vir jou lyk die skip toe. Hoi, wat hy, sonder jokes, broer, joh. Jou haar is kaklang nou. Vanaand wil ek vir almal laat weet hoe jou broer se hier ingekom so dat everyone know. Die uncle het sy hare uitgesmyt by die venster soos Rapunzel vir sy broer se uncle. Hoekom gee julle met die fucking pickpocket fokker, fake rasta mokker, lyk soos opgegroeide Dobby Harry Potter, MC Chopper, 6 dreadlocker, as hy spring met hy soos helikopter, helikopter. Volle nommer, broer, weet nie. Nee, een van ons sal surprise wees dat sy vandaan huis toe gaan vlieg nie. Hoi, hy is 'n regte naam vir jou. Hoe is hy? Ouwe, MC Chopper. MC Chopper. MC Chopper. Uncle Skelm. Uncle Skelm. Wat 'n kakret naam is Skelm, die boef. Skelm, hoi, as julle dink hy Skelm moet julle kom meet met sy suster. Kak lang vir my, sy naam is Fatima, die shoplifter. Dis hoe kak sy rit. Hoi, Skelm gaan hulle van jou bloodline met broer Piet. Sy skiewe uncle is 'n Facebook scam en sê ek lieg. Hy sit vroumense op sy profile pics en skarrel vir peel pics. Sy naam is Gabriel die peeldief. Vraag vir my, ek weet ek rook of al van die trick. Ek wil sê vir jou fucking uncle moet reply asseblief. Hy is ook kak, sy rit. Hy is kak. Hy is hoe hy rap. Hy is kak. Hy is kak. Dis 3 rondes, ouens. Dis 3 rondes. Konflik is julle in die huis. Ek hoor julle sê salut. Salut. Hy is aan. Hulle sê ons fair in love and war, but jou psychological warfare is kakfair vanaf die tipe ding wat vir my skeer. Nou sien sy gefriek wat sy maak op die poster wat sy dink is evil, is the eyes into which I'll stare. Sy is so weak one button player op teken en almal weet sy need multiple combos to perfect the pattern. Nou kyk wat happen as ek morph in a second. Change vanaf king na kino, ruk jou hart uit 'n bos met 'n force, figure for your horse of feet, laat het lyk soos 'n rigor mortis tortoise wat gekort is. Sy kyk die uit by die trek wat dis hy wat slot is. Real Tino is soos, wat so jong, nigga. Met sy brasse op die heel, nigga. Maar met die Tommy het ek julle almal op die heel figure. En for thinking you know how my rhymes sit, But you don't have this figure, 'cause with this finger on this trigger, los ek julle gevoelde this figure. Sy met jou this figure. Kap jou elongated skull plat, laat het lyk soos 'n this figure. Dit is sy. 'n Donker wolk, hy agtervolg en beweeg met my soos daar wat sparrows vlug. Real Tino ain't no heavyweight, deny hy shadow box. Sy mistake is hy dink ons almal is mortals in die combat. Want ek speel full naked, wrestle jou motsie full contact en los hom in 'n combat. En op haar use ek nie eens nog pick-up lines nie. Ek is blunt to the point like, kom slet. Ek sê, ek dink dis style is style battle, bro. Relax. As level to the shit. Die poes is 'n nepo baby. Konflik se baba joey, vol in 'n kakgat. Hy mag die werk in sit, maar as hy drop wil niemand aan sy kak vat. Die brand sich brak blaf soos een wat die plak het. Weg, as ek die hond vang, ek dissectomie, ou kapie uit bisectomie, want ek wil kyk of sy die guts het. Ruk jou organs apart, gryp jou dikderm, want ek wil vir hulle wys waar steek sy jou kak weg. Maak vir sy ek sy die toe se geslag, want ek kom vas weg. Ek is die eerste hond wat Lazarus. Vir my kan sy nie vrek maak, ek staan weer op soos Lazarus. Ek maak vir jou en jou hele kliek vrek, begrawe julle in 'n vlakgraf, hy is wat sy sal Lazarus. Jou ma sal wonder waar sy is. Jou laities gaan na die polisiestasie en verklaar hulle pa vir my. Terwyl ek onder die boom en 'n boompal rus, daar wat waters is. Hold down, hold down. Ek weet. Besides Jeffrey, ek Epstein jou dame. Vat haar na I Island en tot sy haar sexually in 'n private kamer. Ek Ted Bundy jou moeder. Kap haar kop af en stoor dit as 'n trofee in die vries vir 'n paar maande. En vir 'n fine chick gaan trim die ys sy baadhare daar wat sy gaan vir jou hare. En maak jokes met die siek kak met jou baba. Sy sien, is niks nou om 'n pilletjie te swaai, planne te dink, saam met jou te lyn, hy gaan rop ons jou bos, maar hy's kak na jou. Is niks nou om 216 te lei met 'n tattoo clips, hy gaan maak ons 'n draai by die ops, maar hy's kak na jou. Ek bet in jou numbers is jy like fokkie kops, but in real life is jy 'n naai wat like night conversation strike as 'n meet met die kops. Die poes is 'n pretender. Difference between my en jou is, ek het 'n hart vol hart, ek fight my poes as soos 'n Spartan en I never surrender. Die poes maak sy eie mense vrek, ek dink die naai is 'n gangster. Hoor, sy ken nie vir my nie, en ek ken nie vir jou nie. Die poes se pen is elite, hy skryf met 'n penny palonie. Waar is die bro? Hoor, sy ken nie vir my nie, en ek ken nie vir jou nie. Die poes se pen is elite, hy skryf met 'n penny palonie. In die pen was hy geën en gepen deur 10 dicks. Pizza 10 men recklessly raking your rectum tot by jou appendix. Jou tyd en pols man wat sy die koers van 'n pandemic. Sy hoor net hoe koers uit die drie kampe, maak weg met die slegtief. Lyk my Jesus het jou gespuit die tyd toe die Romans jou ore afkap. Soos Moses kap ek die klipkopstuk en laat die bloed soos water tap. Die gunpowder in my hollow is about to grab. As ek jou gevriet nou wegskiet in jou tannie se myn, het sy maar net 'n hologram. Was this clown here I eat? I bet I can kill this clown circus act if I spend my penny wise. Sy is 'n fake knife. Met 'n fake smile. Sy is eintlik 'n sour cat. Oor hele night laat ek die bullets drie nye kry vir jou, 'n sour cat. My skieters is soos koppies, het ore, maar hulle luister nie. Hy slaat nie nog vuiste nie, steek sy hande en sê, "My broer, vir my moet sy die yster gee." Praat kaks op die ouens jou piering plat. My honde is hom, maar sy stiek hulle die vork in jou bek as hulle vat jou diene af. My skoon biso broers is soos cannibals in patience. Man object skerp op die groot woorde. Nou hy foksie die lyn in die lippel san. Ek het melis in my chalice as ek weed smoke. Ek vat jou elis uit die palace, laat sy aan my diep choke. Blou pil in die matrix, but you ain't the one, Neo. Ek skuif my in die nightcrawler, pil my op beast mode. Nou skiet ek vir Tino 2 in sy Nino's. Nou moet Charles deur die lewe op wheels roll. Nou he knows skelm move met die yster soos Magneto. Quad pussies, what's it gone rogue, giving all her X-Men head like Cerebro. Die moffie skommelaar, hy is net goed in twee goed. Een, hy is 'n master in hy, en twee, 'n master by. En twee, 'n master by. Die moffie skommelaar skommel met sy skommel handskoen in sy skommel handdoek. Hy het vanaand even een in sy sakkoek. Mens noem dit 'n sakdoek. Charlie, hy is die tweede naai wat langs aan my staan met 'n nat toet. Wat, wat? Die poes ruik hier na kakkoek. Daai. Hy gee mense prys. Kom hier. Kom hier. Kom hier. Laat die broer sy ding doen. Ja, nee, is wat. Wat, jy julle moet hom wys. Ja, doen jou ding, my broer, doen jou ding. Sy is dus kom bier so, né? En hoe is kom bier so, né? Skelm. Skelm 27. Toe ek op sabel so kruis. Nou ek gaan nou bang raak vir hy. Kan vir jou wat vir beeld sy. Kwaliteit sy so buitekant met 'n buitekant. Ek sal toe ek op sabels binne in jou oë kruis soos skielkie. Blinde mos sal die enigste game is wat sy sal speel sy. Wait. Hulle vra my dan hier as ek gaan skelm weer. Ek sê salut ja. Ek is al net goed. Ja, ek gaan dit doen ja. Die dag wat sy vir my oud rep verlaat ek die doen ja. Sy is stuur in jou plek, want ek dra die bettels, ek het maar my lyn voet nou, dra ek die stuur op my skouers so koen ja. Jou naam is Steven. Weet jy wat meen het? Nee, no. Jou naam bedoel divine. Maak hy nou vir jou 'n gangster Jesus? Ha? Maar hoe is jou naam divine? Hoe is jou naam divine en sy is 'n gangster? My broer, ek sê die ding. Just because your name means divine, it doesn't make you American. Doen sy vuil werk of doen sy vuil werk of wat het sy net van nice times? Ha? Hier is 'n trek so kroon en latte. En latte as die groot wappe, latte hulle uitstaan met latte. En latte brand het neersit en latte hulle een van jou eie manskappe vir jou laat snor. Lê sy haar op oë, lê soos hy slaap wakker. Nee, hy slaap wakker. Hy is 'n volle wet, hy. Hoekom in die ghetto sal sy moet voor hom staan, want almal is gebritiseer die West Side. Ahoy! Hou sy maar veel soos wat se clever kind wat dink mooi. Sy is nou almal se idolater, skiet hulle jou freak môre en sy nou fancy boy. Want die straat is terrible wreed en kakseling. As die mense soos jou wat as 'n laities kan peaceful in 'n park speel nie, al wat sy een is 'n skiet of raak missie. 'n Tannie is nie supposed om 'n laitie te begrawe nie, want nou is hy weg en niks sal nooit hy gat vul nie. Nou lewe sy net in jou ma se hart en dit is my definisie van hartlik. Ek sê niks sal nooit hy gat vul nie. Nou lewe sy net in jou ma se hart en dit is my definisie van hard living. Nou ja, wat weet sy van hard living? Sy is in 'n spoelbreed. Of moet Ek sê coil back, spoil back. Wat moet sy van louse boeke? Met gepaste skoene in jou voete, ruik jy na gebrande koek by slaat op stoepe. Hè? Dis die jokesie, brother. In jou reality nou het sy al 'n kak op boy van sy beat once hulle jou in jou poes skiet, you won't be laughing, boy. I ain't afraid to die, boy. Waar is jou role model sy? As hulle nie in die tronk of sak vandag nie, vir Assad brand hulle uit in die satsies. Waar times was dagie? Het pa die sy bulletproof jou kar en vergiet van jou dakkie. As hy nie wat gebeur. Ek vra, waar is jou role model sy? As hulle nie in die tronk of sak vandag nie, vir Assad brand hulle uit in die satsies. Waar times was dagie? Het pa die sy bulletproof jou kar en vergiet van jou dakkie. As hy nie wat gebeur het met lasdagie. Dis jou reality nou op jou. Nog wat sy wat se tipe van geld, hy sal die baas sy soos Moudik real die geweel. Reality nou na hier tyd. Nee, aansluit. Ek sê, wat is jou naam, sy demon? Hoi, Divine Abrams. Divine Abrams. Jou van bedoel, you will be the father of many nations. But generation after generation, deur jou music birth, sy jou offspring, wat sy roep van 'n education, die jou indoctrination. En since hy die way is wat sy die next Genesis, die het 'n liegende music, jou wannabe gangsters, kom sien actors nou bring ek die jong se kop op op plek soos John the Baptist. Let's go! Let's go! Die man lees Bybel. Ken sy jou Bybel sy? Maar dan bring die skelm uit om vir my te vroot sê. Laat ek gestaan is, wat later van tyd gestaan het en die eier in die in het gevang het. Hulle bring vir jou om te kyk of my eerste bed op my lag is, want hulle het die feitjie net soos die dag wat die skelm op die kruis langs Jesus gehang het. Ek sê, hulle bring vir jou om te kyk of my eerste bed op my lag is, want hulle het die feitjie net soos die dag wat die skelm op die kruis langs Jesus gehang het. Sy het 'n mistake gemaak toe sy die bed gevat het, want nou staan sy hier, sy as ys met ek gelyk het toe Tony T hom gedak het. Hy wil die bed gegryp en gestap het. My brother, die enigste hoe sy vir my gaan beroof is wanneer ek geroep raak in die tsatsas. En hy is die enigste hoe sy kan sê die battle is jou nou. So ek hou maar, sy sing so lief en los sy skelme persone in die pastor. Want hulle hou jou tannie dop en vra mekaar is diaken. Wat so gangster is en verspreid en nou hy is die oudste. Hy is die elder, hy is die oudste. Kyk hier, sy sekretaris van mense, net moenie worry nie broer, kyk hier. Ek is 'n disciplined mens. Ek sal nooit disrespectful towards jou tannie praat nie. Dis nie ek nie. Ek disapprove van, but with this being said, ek sal liewerste jou motsie of jou Exodus. Maar dis nie waaroor dit gaan nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Skelm, die gaan oor jou wat die Sondag kerk toe wil gaan nie face it. Elke Sondag skrik sy wakker by belas van Saterdag aan wasted. Contemplate op sy kerk toe gaan by die site en het beter by die huis is omdat sy nog half gesyp is. Die duiwel sê, sy het geklop aan die deur wat die Here wil nie oopgemaak het, die lyk het. Die engel sê die enigste rede waarom die deur nie oopgegaan het, die is omdat dit van die binnekant gesluit is. So trap hy deur. So trap hy deur af, kom sit hy met woord vuil en naked en nou op wrestle met God so Jacob. Kyk hier, let's look at it this way. Hy kan maar hoe tyd is of hom hoe warm. Hy kan maar hoe tyd is of hom hoe warm ons Sam julle, vir my is hy 'n easy kill. Sy het klaar gesien wat maak ek met Daniel en met jou level van skryf dat sy gedetig word vanaand, mark my words. Kyk hier, ek sê, look at it this way. Hy kan maar hoe tyd is of hom hoe warm ons Sam julle, vir my is hy 'n easy kill. Sy het klaar gesien wat maak ek met Daniel en met jou level van skryf gaan sy gedetig word vanaand, mark my words. Van my job is om vir jou af te haal en na ek al jou numbers geluister het, dan sê na ek al jou numbers geluister het, dan sê ek wil hier staan in die derde bus hoor. Brother, Jewish. Ek sê, brother Jewish, die moment hy begin rap by. Kyk hier, kyk hier. Kan ek gou net 'n moment of silence kry asseblief, man? Moment of silence. Kyk hier. Let me be real. Het might lyk soos ek vir jou mok. Oh, ek sê, let me be real. Het might lyk soos ek vir jou mok. Maar dis jou church service. Sy weet dit ek hoop. Sy is al klaar vrek. Ek hamer my net die laaste spyker. Hulle gee jou 'n moment of silence want hulle weet die kus staan daar buite. Wait, ek kan dit vir hom remix. Wait, ek kan dit vir jou remix. Ek het gesê, let me be real. Het might lyk soos ek vir jou mok. Maar dis jou church service, sy weet dit ek hoop. Sy is al klaar vrek. Ek hamer my net die laaste spyker nog maar hoeveel keer sy gerehearse het. Hulle gee jou 'n moment of silence want hulle weet die kus staan daar buite. Ons moet dit net in die huis sit. Reality julle by die einde vir jou. 776 for represent. Yeah. I one time. Vinger. Blaas. Right now. Yeah. Blaas op. Waar was jy? Blaas op. Blaas op. DJ Gakkie op die beat. Die is konflik. Reality nou het. Ja. Nee, die is konflik. Ja. Waar was jy? Waar was jy? By konflik. Weet waar die daar sê vir Suid-Afrika, die is konflik. Ja. Hoe kan sy compete? Teen enige artist hier by konflik. Thank Sy voel ons geen Thank you to everyone for coming. Like and subscribe. Wordplay, lyrics swak, wat ons spit 'n klomp heat. Dis jou laaste slice, sy's 'n korsie. Sien net koppe wat skud, lyk soos 'n orgy. Dis hy hardcore shit, ons skiet die pony. Wat voel die crowd se reaction aan die concrete? Ons beklei vir die rap shit. Die oudste sal sy kry net daar waar Keister Blik sit. Vra jouself, hoe kan sy teen ons wil geskep het? Sien my craft, I had to mastermind met maximum effort. Ja, nou sy dink sy's 'n cool.